Morgen, morgen, allemaal met mijn kind. Ja, laatst nacht heb ik maar slecht geslapen. Die ding van Joubert, wat vermoord is. Ik denk dat het begin raken, ou nou. Dat is iemand wat je gekend hebt, deelgeneem het aan blokcompetities. Ou voel zo machteloos. En ou voel je graag help en iets doen voor die landse boeren. Als ik nou kon getoer het, dan was die hele stad, Kaapstad, omrang vermoorde die groot trekkers, wat dat niemand kan in en uit nie, want het lyk is net as jy chaos kan veroorzaak wat jy gehoor raak op grondvlak. Ek voel ons moet iets doen dat ons as boergemeenskap gehoor raak. En jy help die paar mense wat ek ken om vir my te ondersteun en maandag swart klere aan te trek vir ons landse boere. Ek is nie op Facebook en Twitter en al hierdie goede, maar ek glo jylle gaan het aanstuur vir jylle vriende, jylle 20 wat op my cellfoon is, dat ons hierdie ding kan versprei. Nie net ons as boere gemeenskapie, maar ook my vriende wat in kantore werk. Kom ons trek maandag swart aan. Ek het al maar 'n swart t-shirt in die kas. Laat ons net kan bietjie respek toon aan die boere wat hulle lewens verloor het hierdie jaar. Hulle het so mooi, soos laas saterdag ook, vir die ou springbok, wat 92 jaar oud is, om my niet so stil te hou. Ek wens hulle wil saterdag in die eindstryd van die Karibeker dit vir die boere ook doen, wat tussen 30 en 80 ook hulle lewens verloor in hierdie land. Ek vraag vir julle om my te ondersteun, en ek vraag vir julle om vir julle vriende te stuur. Ons op so bydra ook kan maak op 'n manier. Hy weet, my vrou is baie bederf. Sy kry elke oggend 'n koppie tee in die bed, elke aand voor sy loop slaap. En betek jy as man ook die lissie. Maar vir oggend was het weer voorreg om vir haar tee te kook gevat het. So ek vraag julle, kom ons trek maandag swart aan. En 'n mooi dag vir julle allemaal. Bye.